is nie net Paulus alleenlik wat gesien het dat Israel, die volk Israel, is nie die ware Israel nie. Dis selfs die apostel Johannes beaam dit ook hier in sy evangelie waar hy dit skryf. Goeiedag, so dit gaan goed met julle. Baie welkom by hierdie opname. Ek is hier saam met Skalk Buys, saam met Roy Aslett en Alistair van Heerden. Dankie Pieter. Hallo, baie dankie Pieter. Ja, ons gaan vandag praat oor of Israel, soos hulle vandag is, nog steeds die volk van God is. Dit is 'n vraag wat elke keer wanneer die oorlog in die Midde-Ooste weer 'n bietjie vuur kry, weer 'n bietjie erger word, weer gevra word. In 'n vorige gemeente waar ek bietjie gehelp het, waar ek vir 'n paar maande gewerk het ek met verskeie lidmate gepraat tydens huisbesoeke. Dit was tydens 'n fase wanneer dit weer in die nuus was. En uit die 5 huisbesoeke wat ek in daai kort tydjie gedoen het 3 uit die 5 vir my gesê dat die Palestynë moenie dink hulle kan die volk van God wen nie. So daar's ons hierdie idee vir een of ander rede, veral by ouer lidmate, dat Israel is die volk van God. En hoe ons hierdie gaan behandel, is ek gaan 'n skrifgedeelte lees, Romeine 9 vers 1 tot 18, en dan vers 6 en 7 weer, dan gaan ons saam oor daai skrifgedeelte praat. Want hierdie is 'n kernskrifgedeelte, dit is 'n skrifgedeelte wat gebruik word om te sê dat Israel is nog die volk van God, maar tog myns insiens sê die stuk direk hulle is nie. Maar met dit, kom ons lees die skrifgedeelte. Ek gaan vir julle 'n klein bietjie gee om julle Bybels op die fone uit te kry of iets soos dit. Okay, ek lees ons voor. Romeine 9, 1 tot 18. Ek spreek die waarheid in Christus. Ek lieg nie. My gewete getuig saam met my in die Heilige Gees, dat dit vir my 'n groot droefheid is en 'n onophoudelike smart vir my hart. Want ek sou self kon wens om ter wille van my broers, my stamgenote na die vlees, 'n vervloeking te wees, weg van Christus af. Hulle is Israeliete aan wie die aanneming tot kinders behoort, en die heerlikheid en die verbonde en die wetgewing en die erediens en die beloftes, aan wie die vaders behoort en uit wie Christus is na die vlees. Hy wat oor alles is. God, lofwaardig tot in ewigheid. Amen. Maar ek sê dit nie asof die woord van God verval het nie, want hulle is nie almal Israel wat uit Israel is nie. Ook nie omdat hulle Abraham se nageslag is hulle almal kinders nie, maar in Isak sal jou nageslag genoem word. Dit wil sê, nie hulle is kinders van God, wat die kinders van die vlees is nie, maar die kinders van die belofte word gereken as die nageslag. Want dit is die woord van die belofte, omtrent hierdie tyd sal ek kom, en Sara sal 'n seun hê. En nie alleen dit nie, maar ook Rebekka wat swanger uit een, naamlik Isak, ons vader, aan wie die kinders nog nie gebore was, en nog geen goed of kwaad gedoen het nie, dat die voordame van God volgens die verkiesing kon bly staan. Nie uit werke nie, maar uit hom wat roep. Is vir haar gesê, die oudste sal die jongste dien. Soos geskrywe is, Jakob het ek lief gehad, en Esau het ek gehaat. Wat sal ons dan sê? Is daar miskien onreg by God? Nee, stellig nie. Want aan Moses sê hy, ek sal barmhartig wees oor wie ek barmhartig wil wees, en my ontferm oor wie ek my wil ontferm. So hang dit dan nie af van die een wat wil of van die een wat loop nie, maar van God wat barmhartig is. Want die skrif sê aan die Farao, juis hiervoor het ek jou laat optree, dat ek jou
my krag kan toon, dat my naam verkondig kan word op die hele aarde. So is hy dan barmhartig oor wie hy wil, en hy verhard wie hy wil. Ek lees ons vers 6 en 7 weer. Maar ek sê dit nie, asof die woord van God verval het nie, want hulle is nie almal Israel wat dit Israel is nie. Ook nie omdat hulle Abraham se nageslag is hulle almal kinders nie. Maar in Isak sal jy nageslag genoem word. So, eers 'n klein bietjie die konteks van hierdie skrifgedeelte. Paulus skryf hierso, dit is in die boek van Romeine, 'n leerboek, en hy sê dat dit is vir hom vreeslik hartseer dat die Jode nie glo nie. Hy gaan so ver om te sê dat hy sal self 'n vervloeking wees as die Jode kon glo. Dus is dit die eerste vraag om te vra. As die Jode in elk geval die volk van God is en God homself in elk geval oor hulle sal ontferm of hulle glo of nie, hoekom treur Paulus? En dan daarso dan sê hy dat hulle is nie Israel soos wat uit Israel is nie, want hulle glo nie. Hy sê dat net omdat hulle Abraham as voorvader het, beteken dit nie dat hulle is outomaties kinders van God nie. En dan daarna begin hy praat oor die uitverkiesing en hy sê dat God ontferm hom wie hy wil en hy haat wie hy wil. Pieter? Dus, as ons loop net voor ons begin praat te verduidelik, hy sê hy treur eers dat hierdie Jode glo nie, my volksgenote glo nie, dan sê hy as hulle nie glo nie, is hulle nie kinders nie, en dan eindig hy hier om te sê, dit is nie onregverdig nie, want God het nog altyd gekies. Dit is niks niets dat God nou nie noodwendig al die Jode kies nie. Ja, as Pieter, as ek by jou kan inhaak, daar's 'n ganse Ou Testament hier as 'n agtergrond, nê. En dit is belangrik dat die luisteraars, die kykers hierdie geskiedenis mooi in gedagte hou. As mense nou kyk na die skepping en mense kyk na die sondeval, het jy daar die verkondiging in Genesis 3 vers 15 dat die Here beloof uit die geslag van die vrou sal daar saad kom, hè. Daar sal 'n geslag wees wat opstaan wat in stryd en in spanning of in amper in 'n oorlog of 'n gelowiges wat staan teenoor die ongelowiges, die saad van die vrou en die saad van die slang. Maar vanuit hierdie saad sal daar een kom. Dan gaan dit nou van die meervoud oor na die enkelvoud toe, nee, dan sal daar een kom en hy sal die slang se kop vermorsel. Nou daai is die agtergrond. Nou beweeg ons na Noag toe en van Noag beweeg ons na Abraham toe. En dan sê die Here vir Abraham hierdie werklike mooi beloftes in lig van al hierdie wat hy gesê het, nee. So hier is dit baie breed en dan soos die Ou Testament geskiedenis vorm en loop, dan begin die beloftes al hoe fyner en meer spesifiek en meer genuanceerd raak tot die volheid van die tyd, tot in Christus se wederkoms, Christus se eerste koms, sy eerste koms. So daar by Abraham sê hy dan nou, jy sal 'n groot nageslag hê, nee, jou naam sal groot wees op die aarde, jy sal 'n land beerwe, jy sal 'n seën vir die nasies wees, nee. Nou sonder Christus beteken daai goed niks nie. Want die Here maak daardie beloftes in Christus. En dit is belangrik dat mense dit moet weet. Die belofte in die begin is in Christus en alles wat daarop volg is in Christus. Dit is met die oog op Christus. Dit is alles in en deur Christus. So belangrik by Abraham is dat die volk Israel bestaan nog nie. Die Here is besig om hier dit tot stand te bring, nee. So die gedeelte, en ek dink dit is wat mense so 'n bietjie lidmaat in hulle koppe moet hou, dat die volk Israel is nie sommer onbelangrik nie. Dit is nie wat ons sê nie. Ons sê nie hulle is sommer onbelangrik nie, want hulle is van al die volke besonders bevoorreg gewees in die eeue voor Christus. Besonders bevoorreg, want die gedeelte sê dit, hulle is Israeliete aan wie die aanneming tot kinders behoort, nee. As Paulus sê, as aanneming tot kinders in God deur geloof in Christus, as dit aan iemand behoort, dan is dit die Israeliete, nee. Want die heerlikheid en die verbonde en die wetgewing en die erediens en die beloftes het deur hulle beweeg.
dit het deur hulle geslag beweeg, want die Here het gesê hy beloof aan Abraham en dit deur hom beweeg. Uiteindelik deur Abraham, deur Isak, deur Jakob, deur Israel tot in die stam Juda, Dawid en dan so die nuwe verbond in Jeremia. Nee, so hulle is besonder bevoorreg en hulle word en dit is daarom dat dit eintlik soveel te meer tragies is dat dit juis die Israeliete is wat geskree het kruisig hom en dat hulle 'n vloek oor hulle gebring het en hulle hele geslag deur te sê laat sy bloed op ons val. Nee, hulle het ook self 'n vervloeking gebring wat hulle nou al duisende jare lank verduur. En daaronder lê. So ek noem net dit graag. Ekskuus net 'n laaste ding. Ja. Aan wie die Vaders behoort en uit wie die Christus is na die vlees. Hy is 'n Jood, nee. Die belofte kom tot vervulling in Christus in die volheid van die tyd. Nee, hy is vanuit die Jode. So ons het nie net Christus na sy verheerlikte liggaam in die hemel nie. Daar's 'n Jood in die hemel, nee. Dit is belangrik. Ja, nee, dit is verseker. Israel het 'n belangrike rol deur die geskiedenis gebring. Deur hulle het Christus gekom soos hy gesê het. En dit maak dit absoluut tragies dat ek dink vandag is minder as 3% van Israel Christene. Ja. So wat dit beteken is dat Pieter net op daai. Belangrik dat alles luisteraars besef dat die verlossing is alleen Christus in die Ou en die Nuwe Testament. Ja. Nou die voorreg wat ons het as Nuwe Testament gelowiges is ons ken Christus by name. Die Ou Testament het geglo in die belofte en dit is hulle tot geregtigheid gereken. Hulle het geglo in die belofte van verlossing en hulle ganse lewenswyse, die eredienste, die tempel, die offers, die feeste, alles het gewys op hierdie belofte van verlossing. Die belofte is in sy volheid in Christus geopenbaar. En daarom is hulle verlossing in Christus veilig en vas en seker. Hulle het net nie die besondere groot genade gehad soos wat ons het om by name te ken nie. En daarom Abraham was 'n Christen en Isak was 'n Christen, Jakob was 'n Christen, Moses was 'n Christen. Dis baie belangrik dat 'n mens dit moet besef. Jode wat nie in Christus glo nie, dit is 'n probleem. Hulle het nie deel aan Christus nie. Ja, dis eintlik 'n besonderheid. As jy nie deel aan Christus het, jy nie deel aan die aanneming nie. Ja. Het is interessant dat baie mense dink die lyn is uit die Ou Testament kom die Jode so deur, maar is eintlik dat Christendom so reguit deurkom deur die Ou Testament, deur die Nuwe Testament. En die Jode is die wat afwyk. Dis nie Christendom wat afwyk van die lyn nie. Dis die Jode wat afwyk met die Talmud en al die nuwe goed wat hulle begin aanhang het en wat dit nou moderne Judaïsme is soos ons dit vandag ken. Dit wys jou hoe die narratief eintlik so 'n bietjie verwronge geraak het om te dink dat die Jode is eintlik die wat hier van die Ou Testament af so die Judaïsme deurgevolg het en hulle is eintlik die wat waarlik nog aan Judaïsme vashou. Ja. Eintlik Christens is wat so deurloop. Dit is wat hulle sal sê. Hulle sal sê dat hulle die oorspronklike lyn, maar hulle die oorspronklike lyn verloor. Ja. Maar ja, die vraag wat ons nou het nou die teologie neergepen. Als mooi verduidelik dat God se uitverkiesing is deur Christus. So as jy nie in Christus glo nie, maak nie saak of jou oupa die grootste Jood moontlik was nie. Ek dink my oupa sou 'n groot Jood gewees het as jy aan my kyk. Maar in 'n geval fisies groot. Maar in 'n geval dink julle dat ons is enige tipe lojaliteit vandag aan Israel verskuldig? Voordat ons antwoord. Ja, ek wil ook net gou oor die vorige punt iets sê. Ja. Net oor daai lyn wat ons nou gevolg het van Ou Testament na Nuwe Testament toe. Ek weet nie julle het dit ook al teëgekom en die luisteraars het ook al teëgekom het dalk al self gesê die opmerking dat die Jode glo net in die Ou Testament. Dit is ook eenvoudig nie waar nie. As hulle net in die Ou Testament geglo het, dan het hulle in Christus geglo.
Dit is onmoontlik om nie in Christus te glo en ook in die Ou Testament te glo. Dit is onmoontlik. Dit is nie moontlik nie. As jy in die Ou Testament glo, dan kom jy as gevolg by Christus. So hulle glo nie net in die Ou Testament nie. In werklikheid verwerp hulle die Ou Testament as geheel. Wat die Ou Testament vir hulle geword het, is 'n bepaalde goue kalf, om die Here te wil aanbid op die wyse wat hulle wil. Die Ou Testament het vir hulle 'n goue kalf geword en daarom het hulle al van die Ou Testament 'n afgod gemaak en hulle luister nie daarvoor nie. Hulle luister regtig nie daarvoor nie en daarom moet mense net dit in ag neem. Dis oor die vorige punt. Ek weet daar en dan Ekskuus Alistair, mag gaan as jy klaar is. Nee, ek is klaar. Ek wou eintlik aanbeweeg het, maar jy het nog 'n punt, ekskuus. Ja, ek wil net noem dat dit nie net Paulus is wat hierdie punt vir ons skets nie. Jy weet, selfs die apostel Johannes, jy weet, sê ook dieselfde in sy brief, sy evangelie, verstaan, by Johannes 1 vers 11 en vers 12, waar hy vir ons sê, en hy het na sy eiendom gekom, en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. En dan natuurlik waar hy ook beaam om te sê die verlossing is in Christus, want hy sê in vers 12, maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. So net vir aansluiting, dat dit is nie net Paulus alleenlik wat gesien het dat Israel, die volk Israel, is nie die ware Israel nie, dit selfs die apostel Johannes beaam dit ook, hier in sy evangelie waar hy dit skryf. En dan om aan te beweeg, is wat, ek dink, in my persoonlike opinie, dink ek nie, het ons enige verskuldiging aan die Jode vandag nie. Maar wat ons hulle wel verskuldig, is wat ons alle ongelowiges verskuldig, en dis om na hulle toe te gaan, en hulle die evangelie te vertel, disippels te maak, hulle te doop in die naam van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, en hulle te leer alles wat Christus sy disippels en sy apostels, en reg deur die kerk eeue vir ons geleer het. Verstaan? Ja. Nee, dis belangrik. Presies. Net oor die laaste punt oor die Jode wat Christus as erfdeel veronderstel is om te hê. As jy jou erfdeel verwerp, behoort dit nie meer aan jou nie. Dis eenvoudig iets is dit. Net omdat joune is, beteken dit nie dis joune nader die van die hand wys nie. Maar ja, ek dink ook nie ons is die staat van Israel iets verskuldig bloot omdat hulle die staat van Israel is nie. En dien jy en wat ook al daar in die Midde-Ooste aangaan, die groot brandende asblik wat daai situasie kan voorstel, en dien jy hulle die staat Israel ondersteun, dan moet dit nie wees omdat jy dink die Bybel sê vir jou jy moet nie. Jy moet vanaf, dit is vir 'n ander rede. En ek dink in 'n geval dat hulle is nie regtig die good guys nie. Nie dat ek sê Palestina is die good guys nie, ek sê net almal is pretty sucky. Daar is hoe ver my politiese kommentaar gaan. Dis nie cool om kinders dood te skiet nie, maar dis ook nie cool om bomme te plant nie. Ek weet nie wat daai kontroversieel is om te sê nie. Nee, ek dink mense moet eenvoudig sê, nee, daar is oorlog. En iemand het baie mooi een keer gesê nie, die eerste slagoffer van oorlog is die waarheid. En die media, of jy nou die een kant of die ander kant lees, is eenvoudig net daar met 'n bepaalde lens, en dit is die lens wat jy soek. En hulle het 'n gehoor vir die lens, of dit 'n liberaal of behoudend is, of wat ook al jy mag klassifiseer. Daar is 'n oorlog aan die gang, daar is onregte aan beide kante van 'n oorlog. Jy kry dit deur 'n bepaalde lens, die een kan met die ander een sleg afmaak, dit uiteraard, het jy in Nazi Duitsland, klomp misleidende goed gehad oor die oorlog, en al die Duitsers het die ding ondersteun, terwyl die ouens in Engeland dit uiteraard nie ondersteun het nie. En nabaat kan mense dat die goed duidelik sien. Ek dink jy moet aanvaar as oorlog, altyd doen verkeerd, altyd doen sleg, en die eerste slagoffer is al lankal dood, en dit is dat ons nou op die oomblik die waarheid kan ken. Ja. As jy dink jy is 'n Indian propaganda, dan is jy een van die mees maklike slagoffers vir dit. Ja. Ek stem saam. Ek wil nou net sê dat jy weet propaganda dryf is 'n sterk ding.
En ek dink ons media vandag is ook besig met propaganda. Hulle is nie besig met nuusverslaan, om eerlik met julle te wees. 'n Nuusverslag is veronderstel om albei kante te skets. Verstaan, albei kante se feite deur te gee, albei kante weet 'n regverdige kans gee om hulle feite en hulle standpunte te sê en te verdedig. Dis nuus. Verstaan, wat ons vandag ervaar is nie nuus nie. Dit is Ja. 100% propaganda wat gepropageer word deur die regeringsstelsels, die mense wat die media beheer. Jy weet, en nou gaan mense jy waarskynlik so 'n meme van my kan maak met 'n tinfoil wiki, maar dis totaal en al 100% die waarheid. Ek dink vandag as jy die waarheid soek, dan gaan jy albei kante se goeders moet gaan lees en dan moet jy agter die kap van die byl kom. En ek dink ook ons as gelowiges het ook nie net 'n verantwoordelikheid om die evangelie te gaan verkondig nie, maar ons het ook 'n verantwoordelikheid om selfs ons ongelowige mense in ons omgewing en almal wat ons teekom te leer hoe om ordentlike hermeneuse te doen. Want hermeneuse word nie gebruik om Bybel te verstaan nie, maar dit word ook gebruik om jou wêreld te verstaan. En ek dink ook ons het 'n verskriklike gebroke manier van hermeneuse toepas. Want dit is so 'n tipiese ding van, maar wat pas my motief? Wat pas by my in? Verstaan, in plaas van om te sê, okay, wat is objektief die waarheid? Ja. Jy kan voorspel wat 'n sekere nuusagentskap oor 'n saak gaan sê nog voordat jy dit lees. Net omdat jy weet dat hulle is daai nuus agentskap. So jy weet wat Beeld gaan sê, jy weet wat die burger gaan sê, hulle het hulle eie agendas. En so, dis nog erger dan Amerika. Jy weet dat Fox News gaan sê nog voordat jy die video kyk, en selfde met wat sê ander een? CNN. CNN. Ja, jy weet wat hulle gaan sê. Jy weet wat se kamp hulle aanval. Pieter, ek wil net gou 'n lyn trek van die vers 7 en 8 wat jy daar vir ons gelees het. Ook nie omdat hulle Abraham se nageslag is nie, hulle is almal kinders nie, maar in Isak sal die nageslag genoem word en dit wil sê nie hulle is kinders van God wat die kinders van die vlees is nie. So baie belangrik, jy is nie 'n kind van God omdat jy net biologies jou lyn kan terugtrek tot by Isak of Abraham of wie ook al nie, maar die kinders, daai vers 8, die kinders van die belofte word gereken as die nageslag. Nou die kinders van die belofte word gereken as die nageslag. En dan baie mooi in Galasiërs, as Paulus aan die gemeente van Galasië skryf, ook baie belangrik vir hierdie gesprek, wat hy al hierdie Ou Testament goed in Christus saambring, sê daar in hoofstuk vers 29, en as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Ja. Ja. Dit is God wat kies. Dis dan wat het hy ons- sê, dit is God. Ja. Ja. God het Israel gekies en nou kies hy wie hy wil. Soos hy Israel gekies het omdat hy wou. Ja, maar in Christus het hy Israel gekies. In Christus het hy ons Ja. gekies. In Christus kies hy almal wat hy wil Ja. en hulle is tot geloof kom, nê. Hy het al die gelowiges gekies. So nou, net belangrik, hier het ons dan nou net 'n verdere punt. Wanneer ons dan na Jode toe gaan, moet ons regtig maak soos wat die Here Jesus ons leer, daai in die gesprek van Nikodemus en die Fariseërs en die skrifgeleerdes het julle nie gelees nie. Dis die voorreg wat ons het om na die Jode toe te gaan, nê. Ons kan met hulle werk van die Ou Testament. Ons kan nie dit met 'n ateïs of 'n Mohammedaan of 'n Sabbatariër, ons kan dit nie met hulle doen nie. Maar wat ons kan doen met die Jode is ons kan wys, het julle nie gelees nie. En daar is baie wat Jode nie weet van die Ou Testament nie. Daar's byvoorbeeld 'n kommentaar oor die verbode hoofstuk wat die Jode nie lees nie. Hulle lees dit eenvoudig nie. Dis daai bekende Jesaja 53. En as 'n mens vind dat daardie hoofstuk net ontplooi, net verkondig, en daar regdeur net die hoofstuk vir hulle eintlik eenvoudig lees en bid en vertrou as arbeiders in die Here se wingerd dat die Here sal laat groei, dan sien 'n mens net mooi goed gebeur. Ja, nee, so dit is eintlik 'n baie mooi ding wat ons kry in die verbondsverstaan. Bedoel jy kan deel wees van die verbond soos Israel deel is van die verbond, maar nie noodwendig almal in die verbond is gered nie. Nie almal is uitverkies wat in die verbond is nie. Ja. So net so kan die hele Israel deel wees van die verbondsvolk van God,
Maar net so vanaf Ou Testament tot en met hede, ons kan in daardie opsig maar die geografiese Israel ook gebruik. Almal wat daar is sê nou maar Israel, maar daar is 'n ware Israel binne Israel. So die sê nou maar ware gelowige, die ware Israeliet, Christen wat in Israel is. As Dan Israel 'n staat het net weer begin bestaan kort na die Tweede Wêreldoorlog. So daar's ook vrae rondom dit, maar asof jy net te diep daarin te gaan nie. Ja, ek wil net beamoen wat Skalk gesê het, as mense dalk positief kan stel dat nie almal in die verbond is gered nie. Nee, ek dink om dit net positief te stel kan 'n mens sê nee dat jy die beloftes van die verbond van die Here, die beloftes van verlossing moet jy in Christus glo. Nee, Ja. jy moet dit in Christus glo en vashou en daarom sê 'n mens dat werklik deel te wees van die verbond beteken geloof in Christus. Dit is al van die eeue heen, nee, die geloof in Christus wat red. En in die verbond moet jy die beloftes van Christus omhels. Ja. Ongeloof beteken jy het nie deel aan daardie verbond nie, want jy wil nie die beloftes glo nie. En uiteraard is dit die ongelowiges wat nie gered word nie, binne en buite die verbond. Ja, net om iets kleins by te voeg, om dit eintlik dan so half op te som. So jou redding en jou deel van die kerk van die Here, of jou geestelike Israel wees, as ons nou kyk na die Bybel, soos die nuwe Israel, as jy gelowig is, word bepaal deur jou geloof en nie deur jou bloed of jou volk wees. Jou redding en jou geloof wat jy ontvang van die Here af. Ja, Ek dink dat Ekskuus, ek wil net noem, ekskuus Pieter, ek wil net gou by Skalk aansluit. Ek wil ook net noem is dat ons kan ook die argument maak uit Genesis waar die beloofde saad kom, verstaan, dis nie saade nie, dis saad, enkelvoud, verstaan. En daai beloofde saad kan ons almal sê, verstaan, is Christus, ons weet dit. So ja, Skalk, gebaseer selfs op Genesis 3 kan ons sê dat selfs daarso skets God die prentjie dat jy nie as gevolg van bloed nie, maar as gevolg van geloof. Ja, ek dink op daai punt wil ek die laaste argument maak. Sorry Skalk. nee, ekskuus Pieter, voordat jy die laaste argument maak, wil ek net dalk gou vinnig noem. Ek dink 'n baie mooi manier hoe mense dit kan sê is dat jou redding lê nie in jou bloed nie, maar dit lê in Christus bloed. Pieter, daar's daai mooi gesegde, bloed is dikker as water. Die volle gesegde is die bloed van die verbond is dikker as geboortewater. Is dit regtig die volle gesegde? Dis die volle Is gesegde. dit die sê maar wel, dit is mooi. So dis nie die volle Alistair gesegde nie, dis die volle gesegde. Dit is mooi. Maar ja, as bloed alleen gered het, as die feit dat jou voorvader iemand was jou gered het, dan sou Ishmael en Esau se nageslagte ook gered wees. Dis hoekom die stuk ook die argument maak dat God het nog altyd gekies, want hy het Esau gehaat. So God het nog altyd gekies. Bloed alleen het nog nooit gered nie, dit was altyd God se keuse, want Ishmael en Esau is nie die beloofde volk nie. So God het nog altyd gekies, die bloed van Christus het nog altyd gered. Vir ons skuld vir gelowige redes, die staat van Israel vandag niks. Ja. Okay. Ek dink dat dit is ek dink ons kan met dit eindig, behalwe as iemand nog iets wil sê. Ek wil dalk ietsie net snaaks noem. Ons het begin praat oor wees Israel en toe het ons sommer 'n paar dwalinge ook daarmee bietjie uitgewys. Dan gaan die mense wat dink omdat hulle aan 'n sekere volkgroep behoort, is hulle gered. So ek dink dit is nou eintlik 2 vliee met 1 klap wat ons nou hier reg kry het. Ja. Nee, met dit as dan Sunny pro-Israel propaganda met Bybelverse deurstuur op Facebook, ignoreer dit. Totsiens. Dit sien julle. Tot ziens.